Gaat het goed met u? Hey. Gaat het graag goed met u? Amen. Oké, als het niet goed gaat met u nie, ek het vir u goeie nuus. Dit gaan beter gaan. Dit gaan beter gaan en het gaan beter en beter gaan. Want God is in beheer. Omdat hij leef, sien ek kans vanmorgen. Want hij leef, daarom sien ek kans vanmorgen. Amen. Zo. Voor ik vergeet, want ik vergeet het altijd. Tannie Lisby, joh, dit lijkt prachtig hoor. Dit lijkt zo mooi en baie dankie voor die dienstbare hart wat Tannie heet. Elke nachtmaal, ons waardeer dit. Kom ons hier een lofoffer voor mensen wat hulle bediening uitleef. Amen. Mandy, Jelle, Sean, voor die dek van die tafel, dankie. Dankie, dit is een mooie bediening en dit is lekker om het te zien hoe mensen uitleef hulle bediening en so meer. Amen. Nou ja, verskoning vir dok, hulle wat vanoggend hier is nie, hulle is so bietjie rus en bietjie keier tydperk wat hulle het, so ons gaan hulle ook regtig daai lekker rus en keier tydperk. Nou, die spoed van die lewe neem vir my asof dit dagliks toeneem. Dit voel of alles net vinniger gaan. Nou, hulle het gesê, hoe ouder jy word, hoe vinniger gaan die jare. Ek dink ek word oud. Maar ek dink dis meer verstaan en een begrip daarvan van hey, tyd hardloop uit. En dan wil jy al hoe meer dinge doen om by dit uit te kom en dan is het asof die lewe net voorbij flits en dit voel vir my baie keer asof dit een vragmotor is sonder remme. Jy weet, een vragmotor sonder remme hier op die kraanspoort pas, daai, nee, so vinnig gaan en al wat jy sien is net nog een dag wat voorbij flits soos die strepe voorbij gaan. Wie het al baie vinnig gery? Aha, ok, nee, ek weet, Dani gaan nie sy hand opsteek nie, maar ek het gesien, daar is ander wat daarom al vinnig gery het, so Dani sal nie weet hoe dit voel, hoe strepe so maak, lyk amper net soos of dit een solide streep is nie. Het hulle krywag gestoot so vinnig, ok, ek ken daai ene, ok, maar dit is asof dit net vinniger en vinniger gaan, en het voel soms of dit net uit beheer uitraak, en dat dinge net voorbij flits, en ons kom net nie by alles af nie, en asof dit aan die einde van die jaar nog meer toeneem. Dit is asof dit skielik jou vragmotor een jet engine kry. Ek weet nie hoekom is dit so nie, maar aan die einde van die jaar voel dit net nog vinniger, want jy pas ook alles in, want die jaar loop ons uit. Nie asof daar net nog een nieuwe jaar gaan wees nie, maar jy voel net, alles moet net nou gebeur. Julle wil nie eens amen sê daarop nie? Is dit nie so nie? Dan dink ek met dankbaarheid vir in elke gevaarlike pas is daar een van hierdie. Een runaway track ramp. En ek weet nie hoeveel van julle het al gesien wanneer een trok in een van daai ingaan nie, een wat weghardloop. Hy eindig nie daar aan die einde nie. As hy in die sandbank gaan, is het soos in skielik, asof hy net tot stilstand kom. Hy sak weg, hy stop dit ewe skielik. En as jy is hier die gedachte en hier die prentjie wat ek gehad het in my kop, wat my skielik laat dink het aan die definitie skielik, of die woord skielik, mind the punt, dit was intent. En hierdie gedachte is sommer net hier in my kop gemaal die afgelopen tyd rondom hierdie skielik en hierdie skielike stop en skielike plek waar daar net weer verandering is. Nou, skielik, sy synonieme is vinnig, met eens, dis die mooie Afrikaanse woord, met eens. Hoe lang laas het jy daai woord gehoor of gebruik? Ek het met eens gaan stilstaan. Dis goeie Afrikaans daar nie. Onmiddellik, dadelijk, wacht vir hierdie ene, dit kom in die woordeboek uit, het hom nie genoem, plotseling, dit is mooi, plotseling, dit is soos, boom, klaar, ok, ek het gesien, die prentjie mense lag meer, ok, ja, dit is wat het beteken, en so baie keer, wanneer ons die woord van God bring in mense se lewe, dan is het asof ons amper al so bietjie al versigtig rondom God se tydsberekening praat, wanneer ons sê, dat, wat prediker sê, in his time, he will make all things beautiful.
En ons kom ook en ons sê, die wat op die Here wag, kry nie. Nou hier is alles waar. Dit is so. In Godse tyd maak hy alles mooi. En ons wil amper half daar veilig speel en van, hey, dit kan 'n tyd neem en bid sonder ophou. En dit is alles reg. Dit is so. Maar ons dien ook 'n God van skielik. Van suddenly, van onmiddellik, van dadelik, van plotseling. Is juist in hierdie tydperk waar ons so vinnig gaan en hierdie tyd so vinnig verloop dat ons vanoggend net al nodig het dat ons het 'n sandpit plek waar ons skielik net tot stilstand kan kom. Skielik net 'n verandering kan bring, skielik net weer rigting kry. Wie van julle voel asof julle wiele net afkom? Okay. Ja, ek gaan preek so vir so 5 6 7 8. Okay. Maar wanneer dit baie keer so voel, is dit net nodig om skielik 'n aanpassing in 'n ou se lewe te kry. Mag hierdie woord vandag jou situasie skielik aanspreek. Onmiddellik, dadelik, vinnig, plotseling. Mag hierdie woord vanoggend vir jou 'n geloofsontploffing bring van dat ons dien 'n God wat ook skielik 'n situasie kan verander. Glo jy dit? Amen. Glo jy dat hy dit in 'n oogwink kan verander? Natuurlik. Dis die God wat ons dien. Dis die God wie hy is. En om dit te gebruik en om vir jou bietjie half 'n geloofs inspuiting te gee vanoggend dan is juist wil ek so bietjie gaan kyk na 'n paar momente in die woord van God waar skielik gebeur het. OK? So jy is welkom om skielik jou woord te vat en dit oop te maak by die heel eerste skrif in Handelinge 9 vers 3. Maar as jy dit nie skielik kry nie, is dit alraait, dit is op die bord. Dit sal skielik verskyn. Handelinge 9 vers 3 en toe hy op sy reis, ons ken Paulus se lewe, laat ek eers dit sê. Toe ons ken Paulus se lewe, Paulus was 'n navolger gewees van die vervolgingsspan van Christene. Hy het juis sy stryd was teen die waarheid, teen die volheidslewe, teen die navolgers van Christus. Hy was die onderdrukker van geloof gewees. Hy was eintlik die een wat die geloof bou vernietig. Die vervolger van kinders van God. Maar dan lees ons van 'n skielik oomblik daar in Handelinge 9 vers 3 en toe hy op sy reis na by Damaskus kom, omstraal hom skielik 'n lig van die hemel af. Paulus word dan die een wat verander word in 'n skielik moment. Want sien, sy skielik verander jou. Dit kan jou skielik verander. Ja, daar is wat stelselmatig verander en verandering en dit noem ons heiligmaking. Yes, maar daar is oomblikke waar jy so geloop het en skielik verander God jou. Skielik is dit heeltemal teen dit wat jy gedink het reg is en goed is en wat eintlik sleg is en hy draai jou en hy verander jou lewe. Soos wat Paulus in Damaskus ondervinding gehad het, word hy skielik omgedraai en hy word die een wat die goeie nuus versprei aan die heidene. Hy word die een wat die meeste boeke omtrent hier ingeskryf het vir ons. Hy word die een wat kan sê, "Wees jy 'n navolger van my soos wat ek van Christus is." Hy word die een wat hy het eers die waarheid teengestaan. Hy is die een wat nou die waarheid oopbreek. Hy is die een wat die evangelie verkondig waar hy gaan. Jy sien daar die daadwerklike verandering in sy lewe het gemaak dat hy 'n dienaar van Christus word. 'n Dienaar van hom en moedig ander ook aan om soos hy navolger te wees. Ek weet nie dalk wat jy jaag of waarna toe jy jaag of iets jou jaag nie. Maar mag jy ook in jou lewe, miskien dink jy nou aan iemand wat ook net jaag in hulle lewe en dit kom eintlik op niks uit nie, mag hulle ook 'n skielik moment in hulle lewe kom waar hulle verander word. Want die God wat ek dien kan 'n skielik oomblik in hulle lewe bring. Kan 'n plek bring waar hulle dadelik, onmiddellik, plotseling sal verander. Ek hou van die woord plotseling, okay, dis mooi. Mag dit so wees. Jy sien, dis juis hierdie heerlikheid van sy genade wat die lig sal wees in mense se lewe. Dan Handelinge 2. Lees ons van 'n ander skielik moment. 'n Skielik bekragtigingsmoment. Pastor Kobus het dit nou aangehaal in die bidkamer ook. Toe kry ek maar net so 'n lekker glimlag daaroor want hy sê
En daar kom skielik uit die hemel geluid soos van een geweldige rukwind. En dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Kom ons gee gou net die context waar dit kom. Hier is die disciples en hulle is wag vir die kragaandoening van die Heilige Geest, die belofte wat Christus vir hulle gegee het, en hulle sit daar. Eindelijk is hulle half bietjie bangerig, dink ek. En hulle weet nie, onseker, en hulle weet nie presies wat moet gebeur nie. Wie van julle voel dalk ook partykeer net 'n bietjie bangerig, dalk 'n bietjie onseker waar jy is, waar jy moet voorgaan. Maar Daniël het net gesê, dit kan verandering in mense se lewe bring. Hoe kan ek nou verandering ook in mense se lewe bewerkstellig? Ek wil vir jou sê, skielik kan daar 'n moment in jou lewe kom, waar daar die rukwind van die Heilige Gees in jou lewe kom, en jou daadwerklik so kom bekragtig, dat jy sal kan opstaan, en 'n verskil kan maak. Dink net aan Petrus. Petrus was juist deel van daar die groepie wat daar gestaan het. Dis dieselfde Petrus wat nie eens voor 'n diensmaagd, wat gesien was as baie laag in hulle hiërargie, as ek het so kan uitdruk, was gesien as eintlik niks in hulle hiërargie nie. Toe sy van vra, is jy nie saam met Christus nie? Toe kon hy dit nie eens bely voor haar nie. Maar dan selfde Petrus ervaar die Heilige Gees aanraking in sy lewe en skielik is hy die een wat opstaan en 3000 mense kom tot bekering nadat hy voor duisende praat. Jy sien, dit is wat gebeur wanneer die Heilige Gees skielik ook vaardig raak oor jou. En dit is wat ek so verlang en so voorbid in ons gemeente en in jou lewe, dat jy ook skielik net sal ervaar hoe die Heilige Gees jou gebruik. By jou werk, by jou skool, by waar jy ook al is, by jou vriende, om die braai. That you'll have that moment of suddenly God empowers you through His Holy Spirit to bring a change in people's lives. Miskien kan jy nie eens voor jou vriende Christus bely nie. Maar mag jy ook skielik 'n moment in jou lewe kry, waar hy jou kom bekragtig met sy Heilige Gees, want sy Heilige Gees is juist vir ons gegee, om ons te versterk, om ons te lei, maar ook om ons toe te rus, met krag en met die gawes. Skielik moet daar 12 gawes, waarvan ons in die woord leer en lees, en daar is sekerlik meer, begin manifesteer. Ek het geweet daar gaan 'n bietjie stil oomblik hê. Maar mag dit so wees. God skielik sal ingryp. Mag dit ook so wees dat God se Heilige Gees krag jou en jou huis sal vul. Jou en jou huis sal vul. Kom ons gaan aan na die volgende skielik moment. En ons lees dit in Jesaja 58 vers 8. Dan sal jou lig deurbreek soos die dageraad en jou genesing skielik uitspruit en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan, die heerlikheid van die Here jou agterhoede wees. Weer eens, kom ons gee net eers weer 'n bietjie konteks daaraan, dit help altyd net die konteks, okay? Ons lees hier in Jesaja 58 van waar God met die mense praat deur sy profeet en hy vir hulle sê, hoe julle vas, maak nie altyd vir my sin nie, is nie vir my heeltemal reg nie, want julle vas, net om my te beïndruk, julle vas om aansien te kry. Maar eintlik sê hy, moenie net vas nie. Maar julle moet ook julle lewe so leef, dat het 'n verskil maak in ander mense se lewe. En wanneer dit gebeur, dan sal jou lig deurbreek soos die dageraad en jou genesing skielik uitspruit. So baie keer, en hoor gou my hart, en hierdie skrif het sommer net dinge oopgemaak in my lewe is, so baie keer vertrou ons die Here en ons vas vir genesing wat reg is, maar ons leef nie reg nie. As jy vas sonder om reg te leef, dan doen jy dit om God se arm te draai. Is dit nie so nie? Maar wanneer jy vas en jy leef, dan is jy besig om hom te verheerlik. Dan sal jou lig deurbreek, soos die dageraad, en genesing skielik uitspruit. Maar hoor, as ons praat van genesing, dan is dit net, nie net fisies nie, maar ook emosioneel en op elke ander aspek van ou se lewe. Maar hoor, wat gee hy by? Is amper soos 'n very mark versie hierdie. Wait, there is more. En jou geregtigheid sal voor jou uitgaan, en die heerlikheid van die Here jou agterhoede wees. Is dit nie amazing nie, dat wanneer God jou genees, dan herstel hy geregtigheid, en hy stuur sy heerlikheid saam met jou, waar jy ook al gaan.
Hij omsring jou, hij omsingel jou met zijn goedheid en zijn guns. En dit is wat genezing brengt. Wanneer ons praat juist over genezing, dan is dit weer een van die plekken waar ons een beetje versigtiger trap. Want hoeveel keer het jy al vir iemand gebid en hulle word nie gezond nie? Ek het al. Hoeveel keer het jy al gebid en hulle word nie dadelijk gezond nie? Ek het al. Hoeveel het jy wel gebid en hulle het ook dadelijk gezond geword? Ek het al. En dit is die ding, baie keer het ons hier die ding van nee, ek wil nie want ek weet nie wat gaan gebeur nie. Ek wil vanochtend vir jou die vrymoedigheid kom herstel in jou leven, dat het is nie jy wat die werk doen nie, dit is God wat die werk doen, en hy wil dit doen, en hy sal dit doen wanneer hy denkt dit is nodig. En dit geef my die vrymoedigheid, dat wanneer jy sit met ziekte, dan kan ek naar jou toe gaan en vir jou bid, want ek weet, ek dien een groot God, en ek kan met oortuiging bid, en ek kan met geloof bid, dat God jou sal genees. En baie keer wil ons nie. En dis juist wat die vijand wil hê. Hy wil hê, jy moet twyfel. As jy twyfel, gaan jy dalk in jou eie vermoë twyfel. Dis nie jou vermoë wat hulle genees nie. Dis God wat hulle genees. Mag dit jou vrymoedigheid gee, om op te staan en vir iemand te gaan bid. Iemand te gaan vryspreek en sommer net vir hulle te gaan bid. Oh, jette, ek denk my plek op my notas verloor. Hey. Ek sal omkry, nie waar nie. Kom, ons gaan naar die volgende punt. Okay. Dit is makkelijker. Handelinge 16 vers 26. Weer eens, voordat jy daar lees, hoor gegou, die context. Paulus en Silas loop in die straten en daar is die hele tijd een vrou wat achter hulle aanloop en hulle amper half ophewe, maar daar die vrou het een waar sê geest in haar gehad. So, sy loop achter hulle en sy kom eindelijk en sy verhinder dat die evangelie mooi verspreid kan word en sy maak eindelijk net een lawaai. En op een stadium draai Paulus om en hy spreek die geest van waar sy in haar leven aan en daar gaan die geest. Maar die eienaars wat daar die vrou gebruik het om waar sy rij te doen wat mense voor betaal het, die glasbal ding, jy weet mos nou, hulle gaan daarvoor en hulle praat oor, is toe baie kwaad vir Paulus en Silas, maar nou is hulle bezigheid toegemaak, skielik. Okay. En so begin hulle en sê, maar gaan na die Romeinse raad toe, hier die ouwens is bezig om dinge doen wat ons Romeine nie geoorloof is nie, sê hulle. En wat gebeur met hulle? Hulle word gevang. Hulle word gevang en hulle word geboei. En intedeel ons lees in die woord, dat hulle word in die binnenhof van die gevangenis gesit. Daar is so C-Max, okay. Dit is nie net een petty crime geweest nie, dit was nie net geweest. Hier kom ons sit hulle net hier buitenkant nie. Hulle word in die binnenste van die gevangenis gesit en hulle word geboei. Die geestelike les ten opzichte van hier die hele story is dit, dat die vijand sal kom en hy sal wil jou bediening, jou ministry, dit wat jy bezig is om vir God te doen, sal hy wil kom uitlig en mense sal sê, dit word ons nie geoorloof nie. Daarom sal hulle wil kom en die vijand sal jou wil boei, jou handen vastmaak, jou geestelike handen kom vastmaak, zodat jy nie kan uitreik naar mense toe nie. Inteendeel, hy sal hier in jou binnenste, sal hy jou wil kom gevangene hou, zodat jy nie moet wees wat God jou gemaakt het om te wees nie. Maar, Handelinge 16:26, nadat hulle begin lofliedere sing het, en die Here begin loof en prys het, hulle omstandighede het nie bepaal wie hulle is nie, hulle het geweet wie hulle is in Christus, het hulle nog steeds om geloof en prys. Net so by the way, hulle het nie eens hulle hande opgesteek nie, want hulle kon nie, maar hulle het om geloof en prys, en toe hulle om begin loof en prys, toe skielik kom daar een groot aardbewing, sodat die fundamente van die gevangenis geskud het, en onmiddellik het al die deure oopgegaan en die boeie van allemaal het losgeraak. Dis die God wat ons dien, een God van skielik. Misschien het jy weer nodig om hom te begin loof en prys, sodat die boeie van mensense opinies en mensense leens, wat jou kom vasthoud, weer kan losbreek. Misschien het jy nodig om hom te begin loof en prys, sodat daar die plek waar jy in jou binnenste gevang word, van ek is nie goed genoeg nie, ek het al foute gemaakt, al daar die dinge wat jou terughou, dat hy fondasies van daar die leens
in jou leven geskit sal word, zodat jy weer kan losmaak en dat jy kan bedien. Weet julle wat gebeur toe hulle net los is? Hulle het nie weggehardloop en gesê, oké, yes, nou is ons vry nie. They ministered to the God. Hulle hy wacht bedien, en hy wacht en sy hele huis kom tot bekering. Dit is een baie belangrike punt. Hou hom so in jou achterkop. Oké. Dan kom ons bij Josef's story. Nog een skielik moment. Ons allemaal ken Josef's story en Josef het hierdie droom gehad en dis wat hy gedroom het, hy het gedeel met sy broers en sy broers het jaloers geword oor hom en kwaad geraak vir hom. En in teendeel toe hy nou daar kom, toe gooi hulle hom in pit, maar hulle wou hom eindelijk doodmaak. Dit was hulle plan, hulle wil hom doodmaak. Maar die oudste broer komt en sê, nee, maar julle kan hom nie doodmaak, die kom ons, maak jy er een ander plan met hom. Maar hulle los het toe daar en hulle wil hom werkelijk doodmaak. Maar met die saaikie van wat hulle oudste broer geplant het, van moenie hom doodmaak, die kom ons verkoop hom. Daarna het hulle gaan sit om brood te eet en toe hulle oë opslaan, sien hulle met eens, skielik, mense daar voorbij stap. Hulle oë opslaan in skielike reisgeselskap islamiete wat uit Gilead kom. Hulle kamele gelaai met spisserij en balsem en gom op pad na Egypte af te bring. Jy sien, die plan was daar gewees om hom dood te maak. Maar skielik sit God sy plan in beweging. En hy word verkoop aan daar die islamiete wat hom verkoop aan Potifar. Ek het nou gewonder nogal oor Josef. Want ek denk baie keer wonder ek oor myself, denk ek soos wat Josef moes gewonder het. Ek het hier die droom wat God wil doen in my leven. En ek weet waarna toe ek op pad is met dit. Maar soms is ek ook in een put. Soms wil die vijand ook kom doodmaak en kom steel. Ek wonder net toe hy daar in die put was. Het hy nie dalk gewonder, was dit nie net maar net nog een droom gewees nie. Nie die waarheid nie. Selfs toe hulle hom verkoop het as een slaaf aan Potifar se huis. Here, wat het nou geword van die droom wat u oor my lewe droom? Jy sien, baie keer kyk ons na die omstandighede wat rondom ons gebeur en ons sien nie God se plan in dit nie. Ons sien net die negatief. Die ding wat dalk gebeur in jou lewe wat nie so lekker is nie, sien jy dalk as sleg, maar miskien is dit skielik sy plan wat in beweging kom. Dis baie keer hoe ons daarna kyk in ons omstandighede wat gaan bepaal, is dit werkelijk wat ons moet sien of nie? Maar hy sit sy plan in beweging. Jy sien, God sal sy droom oor jou leven laat vorentoe gaan. You just need to see what he is saying. Nog een plek in die woord waar skielik voorkom, is juist daar met Elisa se dienaar. Staan hy en hy staan die ochend op en hy gaan uit en hy kyk so buitenkant by sy deur uit, dalk met 'n koppie koffie, moet wees met 'n koppie koffie, maar toe hy so een slikkie vat, toe verstik hy, want sien hy net reg rondom die Arameërs met hulle strydwaans en die hele weermag is daar opgelaan en hy hardloop terug na Elisa toe en hy sê van wat gaan nou hier aan? Ek meen hulle staan daar buiten, hulle het ons omsingel en hy sien hier die omstandighede, hy sien die realiteit van waarin hulle self bevind. Maar Elisa kom en hy sê vir hom die volgende, ek weet nie of hy daar gaan verskyn nie, maar ek wil vir julle lees, 2 Koning 6 vers 17, ek dink nie hy verskyn nie. Lees die volgende, en Elisa het gebid en gesê, Here, open toch sy oë, dat hy kan sien. En die Here het die oë van sy dienaar geopen, dat hy kon sien, en met eens, en skielik, was die berg vol perde en waans van vuur rondom Elisa. Jy sien, hulle was nog heel tyd daar. Maar op die moment, skielik, toe sien hy, hulle is daar. Ek wil vanochtend vir jou kom sê in jou leven, dat
dalk sien jy die realiteit raak van klomp dinge in jou leven en jy ervaar die seer en die pijn en die nie lekker van daar die omstandighede nie, maar weet dan ook in hierdie tyd, dat God sal om en hy sal jou oë oopmaak en skielik sal jy sien, hy was nog altyd daar, want Hebreërs leer ons dit en ons hoor dit, dat hy sal nooit ooit ons vergewe of begewe of verlaat nie. Inteendeel, hy kom en hy sê in die Engels, I will assuredly not leave you nor forsake you. God is daar. Mag jou oë skielik oopgaan en skielik sien dat daar is 'n vuur rondom jou van hoe hy in stryd is, hoe hy die stryd voer. Ja, vanoggend se liedjie, heel eerste song, dit kom sommer net by my op. Ek weet nie of jy hom gou kan opsit, daai woorde van The Lion and the Lamb. He's coming on the clouds, king and kingdoms will bow down. Every chain will break as broken hearts declare his praise. Who can stop the Lord God Almighty? Dan, our God is a lion, the Lion of Judah. He's roaring in power and fighting our battles. And every knee will bow before him. Our God is a lamb, the lamb that was slain. For the sins of the world, his blood breaks the chains. And every knee will bow before the lion and the lamb. Every knee will bow. Ons het vanoggend gesing, dat hy is die een wat vir ons stry. Hy is daar wat ons the chains breek deur sy bloed. Al was nou klomp skielik momente, skielik verander hy jou, skielik bekragtig hy, skielik genees en omring hy jou, skielik maak hy jou los, skielik sit sy plan in beweging, sy skielik is altyd daar. Daar is wel ook 'n ander skielik moment, wat ons moet van weet. En dit is, hy kom ook skielik weer. Hy kom ook skielik weer. Markus 13 vers 33, hy is nie daar nie, ek gaan op jou hier uit lees. Vanaf vers 33, pas op, waak en bid, want julle weet nie wanneer die tyd daar is nie. Dit is soos 'n man wat op reis is, wat sy huis achterlaat en sy diensknegte volmag gegee het, en vir elkeen sy werk en aan die deurwagte bevel gegee het, om te waak. Waak dan, want julle weet nie wanneer die eienaar van die huis kom nie, in die aand of middernag. Of met die haan gekraai, of vroeg in die môre nie, dat hy nie miskien skielik kom, en julle aan die slaap vind nie. En wat ek vir julle sê, sê ek vir julle, almal, waak. Lukas, 21 vers 34, wil net daar kom. Maar pas op vir julle self, dat julle harte nie miskien beswaar word, deur die swelgery, en dronkenskap en sorge van die lewe nie, en die dag julle nie skielik oorval nie, want soos 'n struik sal hy kom oor almal wat op die hele aarde woon, want waak dan en bid altyd deur, sodat julle waardig geag mag word, om al hierdie dinge wat kom te ontvlug, en voor die seun van die mens te staan. Hy kom ook skielik weer. Ek dank die Here vir skielik momente, in ons lewe. Skielik momente waar hy kom en jou kan kom verander. Skielik momente waar hy kom en jou kan bekragtig. Waar hy vir jou genesing kan gee en dat hy sy geregtigheid voor jou sal laat uitgaan en sy heerlikheid agter jou laat kom. Skielik momente waar hy jou losmaak van dit wat jou verhinder om vir hom 'n verskil te maak. Skielik moment waar hy 'n wending in jou lewe bring, omdat hy sy plan in bewerking stel. 'N skielik moment waar jy sal sien dat hy altyd daar is. Wat vir my so mooi was van al hierdie skielik momente, jy kan maar gaan kyk, dit gaan alles op die einde van die dag oor om die evangelie te gaan verkondig het. Paulus was skielik verander om die goeie nuus te gaan vertel. As ons sien dat die disippels was bekragtig om die goeie nuus te gaan vertel. Sy genesing en het geword dat ons sy geregtigheid ontvang het. Wat is geregtigheid? Dis die goeie nuus. Want ons het ontvang sonder genade, ons het die verdienste
sonder verdienste die genade ontvang, zodat ons die gerechtigheid van Christus kan word, dat ons in hierdie leven met gezag kan heers. Romeine 5:17. Sien, selfs die genesing is een skielik moment om evangelie uit te leef. Die moment in Josefse leven van sy plan en werking was geweest, zodat nie net hy en sy familie nie, maar volke gered kan word van hongersnood. Sien jy wat doen skielik momente? Is eindelijk daar om die evangelie uit te dra. Om een verskil te maak. Skielik sal jy sien, hy is altyd daar. Dan wil ek julle bring by die laaste skielik moment. Abraham word beveel of gevra en hy is gehoorsaam om sy seun te gaan offer. En hy vat sy seun en hy sit hom reeds daar waar hy moet geoffer word. Maar nou lees ons in Genesis 22 vers 13 en toe Abraham sy oë opslaan, sien hy met eens, sien hy skielik een ram wat achter in die bos met sy horings vastgehaak het. En Abraham het gegaan en die ram geneem en dit as brandoffer in die plek van sy seun geoffer. Jy sien, sy skielik het Christus gegee as offer in plek vir my en jou sy ongeregtighede. As allemaal weet, Abraham sy seun offer is een heenwyse na dit wat Christus vir jou en my kom doen het. Hy wat as offer gegee is. En dit is wat God sy skielik plan is. Is een verlossingsplan. En ek het nogal gaan wonder oor hoekom alles so skielik. En dit is asof dit vir my kom sê. Tyd hardloop uit. Daar is een dringendheid by God wanneer het kom by die versprei van sy evangelie van die goeie nuus. Daarom dat daar skielik dinge begin gebeur. En ek wil vanoggend kom dat hy ook in jou lewe skielik sal kom. Skielik in jou omstandighede sal verander. Maar wanneer hy dit verander, skielik, dat het een plek sal wees waar jy die evangelie, die goeie nuus kan deel met ander. As jy ook kom genees, dat het een plek sal wees om vir ander te vertel van sy genesing. As hy kom en hy kom voorsien in jou leven, dat het een plek sal wees waar jy kan vertel van sy voorsiening in jou leven. Die goeie nuus te kan versprei. Mag dit skielik kom in jou leven. Net so het hy skielik gekom. Sy seun gegee, sodat ons hier die volheidslewe, hier die oorwinningslewe, kan deelagtig wees. Ek wil jy met jou oë toemaak vanoggend, voordat ons gaan kom by die bediening van die tafel. Ek weet nie waarheen en hoe vinnig jou lewensvragmotor, wat dalk selfs oorlaai is, op die lewenspad verby spoed nie. Ek weet nie wat jou jaag nie, ek weet nie wat jou omstandighede is, wat jou dalk vasthou nie. Ek weet nie wat leens dalk daar in jou leven al versprei is, en opinies van mense wat jou kom boei het, of dalk net selfs jou verlede, wat deel vorm van hierdie bagasie op hierdie lewensvragmotor nie. Maar, daar is een skielik moment, waar God wil verander in jou leven, waar hy jou kan bekrachtig, waar hy jou wil genees, zodat jy sy gerechtigheid kan word, en dat sy heerlijkheid jou kan volg, dat hy jou kan losmaak van wat ook al in jou leven kom doen het, dat hy sy plan sal in werking stel in jou leven, want is alles een verlossingsplan. Ek weet nie waar is jou vragmotor nie, van jou leven nie, maar as jy vanoggend saam met my wil staan en sê, Danie, ek het een skielik moment nou in my leven nodig, wil ek jou uitnooi om saam met my te staan, vir die skielik moment. Maar sê, waar al staan al mense, sê hulle het een skielik moment nodig. Ach, manne staan op, wat sê ek, skielik moment nodig, dalk in jou huwelik het jy skielik moment nodig, dalk
Voor iemand wil jy staan wat een skielik moment nodig het. Ah, Here, dankie. Skielik momente, Here. Slaat. Ah, Here. Ah, dankie, Here. Here. Ek kom. En ek wil vanochtend kom bid. Vir elkeen wat hier staan, Here. Vader, ek eindelijk so graag wil ek net my hande op hulle kom lee. Ek weet, ons kan nie nou nie. Maar Vader, is my gebed, that you will come and suddenly it will change in their life. Here, dat daar skielik momente in hulle lewe sal wees, waar hulle God sal beleef, en een verandering in hulle lewe sal bring, vir wie hulle ook al staan, dat het skielik sal kom, en dat daar deurbraak sal wees. As dit skielik geneesing is, Here, bid ek Vader, want ek weet, U is die groot geneesheer. Vader, fysies en emotioneel, dat het skielik sal wees in hulle lewe, wat hulle sal ervaar, hoe hulle aanraak, nou en naam. Here, ek bid het met die oortuiging, want ek weet, U kan. Here, ek kom vandag en ek weet nie wat hulle omstandighede is, die maar Vader, wat hulle skielik sal sien, dat U is in beheer, en U het skare van engele rondom hulle gesit, dat hulle vorentoe sal kan gaan, en weet U is met hulle, en dat daar die omstandighede net deel is van die groter plan en prentjie, wat U het vir hulle lewe, en dat hulle dit sal ervaar, hoe U hulle droom een realiteit sal maak, en dat hulle verskil sal maak daar buiten toe, Here. Vader, het is my gebed, dat U sal kom, Vader, en ek weet, U het een plan met elkeen in sy leven, maar dat het een moment sal wees, wat so duidelik is, dat hulle nie sal wonder, was dit God nie, maar dat hulle sal weet, dit was die Here, wat hulle leven aangeraak het, wat hulle leven verander het, wat hulle richting kon verander het, wat dalk selfs hulle net tot stilstand gebring het, dat hulle nie meer so hoef te jaag nie, maar dat hulle kan jaag na die hoë roeping wat hulle het in Christus Jesus, en die prijs daarvoor sal ontvang, Here. Dis my gebed, Here, raak elke een specifiek aan, soos hulle behoefte het, Vader. Dis my gebed vir hulle, in Jesus' naam. Amen en amen.